Dana, welkom. Ons is baie opgewonde oor die feit dat jy nou jou intreerede vir ons gaan gee. En vir hierdie, omdat dit so groot ding is in almal se lewe wanneer hulle dit doen, het ek gedink ons wil ook 'n bietjie meer van jou weet en jou 'n bietjie beter leer ken, meer weet van jou navorsing, maar ook meer van jou as mens. So vertel ons bietjie van waar het jy groot geword, hoe dit gekom dat jy 'n dokter geword het en toe 'n psigiater? So ek het so 'n bietjie oral oor die land groot geword, meestal in die Vrystaat. Ouer was 'n onderwyser, so 'n bietjie rondgetrek tussen skole, op die einde geëindig in Jean Fouché in Bloemfontein en daar klaar gemaak. Hoe het ek geëindig in medisyne was 'n ongeluk. Okay. Die voorligtingsonderwyser het in die ry afgestap en gesê, wat se aansoekvorm wil jy vir volgende jaar hê? En my beste vriend het voor my gesit en toe sê hy medies. Toe dog ek weet nie wat om te vat nie, toe sê ek ook maar medies. So dis is dit gebeur het. Okay. Dis ek universiteit Vrystaat toe, daar medies klaar gemaak. En toe afgekom Kaap toe, omdat my vrou graag in die Kaap wou wees. Right. Toe by Tygerberg geëindig, Prof Brink hier ontmoet, hy het my in genetika laat belangstel. Reg. Toe bietjie vir my gereël dat ek New York toe kon gaan vir so 2 jaar se genetika en toe met die terugkomslag moes ek besluit wat kom doen uit die kant en toe Paul Brink vir my gesê as mentor as jy terugkom kom en spesialiseer. Daar's 2 poste beskikbaar by die fakulteit. Een is moet jy in kardiologie begin roteer en een in psigiatrie. Toe sê ek vir hom as ek na 2 jaar in genetika nou met kardiologie deurmekaar raak, maak ek mense dood. Toe eindig ek maar in psigiatrie. Okay. Ja. So jy wou nie aanbly met 'n genetika of 'n meer laboratorium gebaseerde loopbaan nie. Dit was jy wou graag terugkom na die pasiënte toe. Ja, maar ek wil graag terugkom na die familie toe. Okay. Die genetika is baie lekker en ek het nadat ek teruggekom het nog betrokke gebly in genetika vir baie jare. En toe later meer oorgeskuif klinies toe. En psigiatrie, dit is so ver van die ander velde van medisyne. Was dit die regte ding vir jou? Ja, ek geniet dit verskriklik. Ek dink wat psigiatrie vir my gebied het is die moontlikheid om navorsing te doen in 'n veld waar daar baie stigma aan gekoppel is. En dit is goed om te werk in so 'n veld. Dis goed om die wetenskap agter psigiatrie te bepaal. Wat ek verder geniet van psigiatrie is nog steeds daai balans tussen 'n bietjie die kuns van met mense werk, maar dan ook die biologie agter hierdie kuns. En ek dink dis wat ek van psigiatrie geweldig geniet. Ek het intussen tyd oorgeskuif na bejaardes toe, so ek doen net bejaardesorg in psigiatrie en die geniet ek nog meer. Ja. Ek geniet die eerlikheid van ouer mense. The brutal honesty. En ek dink dis 'n gedeelte van die samelewing wat se vol van ons veranderinge 'n groot deel van die waarde verloor het wat hulle kan toevoeg. En ek dink die stories wat ek elke dag hoor en die ondervinding en ervaring wat daar buite is, ek dink dis iets wat ons as gemeenskap onsself misgun deur mense so vroeg op die syspoor te sit en te sê gaan tree nou maar af. Dink jy die aftree ouderdom is te vroeg in Suid-Afrika? Wel ek wil graag vroeg aftree, so dit is 'n gelaaide antwoord hierdie. Ek dink die aftree ouderdom is vroeg en ek dink daar is nog redelik baie wat 'n mens na dit kan doen. Maar ek dink dalk is dit ook 'n kultuurding dat ons moet probeer om vrywillige diens van ons ouer individue en hulle meer te betrek by opleiding en vaardigheidsontwikkeling. Ja, maar dit is interessant. Ek het vriende in die VSA wat oorplantingschirurge is, wat in hulle diep 70's is en wat nog aktief opereer, aktiewe lyste doen. Weet dan wonder 'n mens 65, baie mense is dan eintlik op die piek van hulle loopbaan. Nee, dis waar, maar ek hoop daarom om op 70 langs die see te sit of met die honde te loop, maar dis reg so. So waar is die see vir jou? Waar ontspan jy? Weskus, hou van die Weskus, hou van Langebaan. Dis my tyd van ontspanning daar. Okay, wonderlik.
So Dana, tell us a little bit about your family. What do they do? How do they fit into your life? Well, if you ask my family, I love work, but I can assure you I love my family more. So I've got 2 girls, been married for 32 years now. The 2 girls' eldest, she's a UX designer and works for a company in Cape Town, and the youngest is busy with a master's in artificial intelligence. Oh, wow. So Okay. So nobody followed you into the medicine footsteps? No, they didn't. I think one needs to be careful going into medicine, and one must carefully consider what your aims are when you're going to go into medicine. I think it's changed through the years, and there's so many different career options that you can now follow. Because if I look at the type of career options that's available, for example, in the UX design and in the engineering faculty, there's so much overlap with medicine as well, and there's so many projects that they also now do as a kind of a crossover design. But you sort of almost fell into medicine. So do you think medicine should be a passion, or do you think it's just another job? I think both can be possible. It can be you just consider it as a job. I think you're then going to struggle because I think it requires that passion. And if you don't have a passion for what you're going to do, I think it's going to be very, very difficult to maintain good doctor-patient relationships, to go that extra mile, because people do require that extra mile for you to really be a caring physician. And for me, that's important. You need to be a caring physician. And also when I've got registrars rotating in psychogeriatrics, for me, it's always about your willingness to care for older individuals. We can teach you the knowledge, we can give you the skills, but if you don't have the passion and you don't have the compassion, it's very, very difficult. So Dana, we live in quite a volatile society. I'm sure as a psychiatrist you are also faced with some of the trauma people are facing on a daily basis, and we always talk about mental health for healthcare professionals, mental health of our patients. How do you see the South African healthcare system's future, and what do you think is important in terms of providing people with good mental health care in our future in South Africa? That's an extremely complex and difficult question. I think the integration of mental health into the comprehensive medical model is very important. Although we've moved towards it, we still see that mental health is seen as a almost separate entity. It's almost this concept of you care for the body, and then if there's something wrong with the brain, you go to a separate division that is located in a separate area. And that I don't understand. As I always explain to my patients, the same veins and arteries that run through your body run through your brain. Why would you make a differentiation between these two? If you care for the body, you need to care for the brain. And until we reach a situation where we can integrate this, and where we as medical professionals don't stigmatize psychiatry as a so-called psychological inability to maintain yourself in society, or whatever other myth you believe in, we're going to struggle. But do you think it is really a reflection of the uncomfortableness that many general practitioners and specialists in other fields have with dealing with mental health? The reason why it's stigmatized or sent away to a different place? Yes, I think it's a combination. It's a combination of knowledge, but fear and all the myths that's built around it. And I think reaching out to the community, reaching out to general practitioners, to all types of practitioners on primary level is extremely important. I know there's lots of these models in development where
instead of a top-down approach from psychiatry, it's a bottom-up approach where we focus on primary health care. But I don't think we've reached that point yet, and it should be an aim for us to integrate psychiatry on primary level and not reserve it as a secondary or tertiary level service. Okay, Dana, ek wonder, jy het seker planne nog vir jou toekoms, idees vir navorsing en goed wat jy nog wil doen. Gee ons bietjie van 'n voorsmaakie, wat lê vir jou voor? Okay, ons is al baie jare besig as 'n groep met moeder-kind binding as 'n navorsingsveld, en ons het 'n groepie ma's en kinders wat ons nou opvolg. So hulle is nou in hulle 4de jaar en ons wil hulle graag nog deurvolg vir 'n paar jaar en kyk hoe hulle ontwikkel. Hierdie is kinders van ma's wat psigiatriese siekte gediagnoseer het tydens swangerskap of net na swangerskap, en ons volg hulle op om te kyk hoe ontwikkel die kinders en die ma's se binding met die kinders. En my droom is om hierdie kinders deur te volg tot in hulle kritiese adolessente jare. Om 'n beter verstaan te hê van wat gebeur binne in die Suid-Afrikaanse konteks met ma's en kinders waar psigiatriese siektes 'n rol speel, veral van die moeder se perspektief af. So dit is my wens en probeer om die studie nou die volgende paar jaar te verkoop aan jong aspirant navorsers wat dan nou weer kan verder aangaan en dat ons kyk of mense hierdie groep pasiënte kan opvolg tot in hulle volwassenheid eendag. Ja, dit klink wonderlik. Dana, baie dankie. Dit was regtig interessant om met jou te gesels en ek sien baie uit na jou lesing. Ek dink dit gaan 'n wonderlike geleentheid wees. Ek hoop dit sal vir jou persoonlik ook 'n wonderlike geleentheid wees. Ek weet vir die fakulteit dat ons baie daarna uitsien. So baie dankie vir jou tyd en dan hoor ons van jou binnekort. Baie dankie en dankie vir die geleentheid. Okay.